Baie dankie, almal kan sê. Ekskuus, my bors is nie heeltemal lekker nie, maar as my stem dalk wegraak, dan het ek daar 'n bietjie water. Namens myself en Hulp en Hoop gemeenskapskerk wil ek ook net my innige simpatie uitspreek teenoor die gesin en familie en vriende. Baie sterkte ook vir julle. Laat ek net hierdie ding so 'n bietjie verder vat. En my gebed is dat julle ook vandag hier in hierdie diens en deur die woord en deur die saamwees ook vertroosting sal vind. Dat julle ook sal besef maar die Here is goed en die Here hou ons vas en die Here is altyd by ons. Ons is vandag hier om vir Tannie Rensha tata te sê. Maar dis nie 'n finaal nie. Dis eintlik maar weer tot weer siens. Ons is hier om haar lewe te vier. Om die mooi dinge te onthou. Haar liefde vir haar man, vir haar kinders, vir haar kleinkinders, vir die natuur, vir haar plante. Ons is hier om dankie te sê vir haar lewe. Maar voor ons bietjie daaroor gesels verder, kom ons kyk ook die slideshow van haar.
Kom ons raak ook rustig met die volgende woorde wat sê, kom rus by my. Ek is die brood van die lewe, wat jou diepste honger stil. Kom rus by my, ek is die lig vir die wêreld, wat die donkerte uit die harte en gedagtes verdryf. Kom rus by my, ek is die deur na 'n diep oorvloedige innerlike lewe. Kom rus by my, ek is die goeie herder wat jou ken, omhels en my lewe vir jou aflê. Kom rus by my, ek is die opstanding in die lewe, wat jou nou nuut wil maak en jou wil laat opstaan uit jou moedeloosheid. Kom rus by my, ek is die weg, die waarheid en die lewe, wat jou na die Vader se hart neem sodat jy in hom kan rus. Kom rus by my, ek is die wingerdstok waarin jy ewig geplant is om vrugte van liefde te dra. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, hy wat ook lief is vir julle, wat ook aan julle kant is, wat vandag by julle is deur sy Gees, en sy genade en vrede vir julle, van God ons Vader, en van Jesus Christus ons Here, deur die werking van die Heilige Gees. Ek hou ook dan vir ons die begrafnisbrief voor, wat sê, na elke nag is daar 'n dagbreek, na winter lente pracht, en oor die grense van die dood wag daar 'n blye dag. Want ons geliefde gaan ons net 'n wyle vooruit. Uit die aarde, wêreld na ewige heerlikheid, waar daar geen skeiding sal wees nie, waar daar geen sorge, kwelling kan kom nie, en waar niemand meer trane stort. Ons dank God vir Emerentia se lewe en berus in haar heengaan. Haar geloof in ons hemelse Vader sal altyd vir ons inspirasie bly. Haar heen gaan word diep betreur. Ons gaan jou baie mis. Kom ons luister dan ook na 'n lied waarna ons dan ook gaan bid. Kom ons bid ook saam. Here ons groot,
almagtige hemelse Vader. Here, ons is ook vandag hier om dankie te sê vir die lewe van Tannie Rensha. Dankie dat U haar aan ons geskenk het. Here, en ons is vandag hartseer. En ons wonder soms hoekom gebeur dinge. Here, maar ons weet, U maak die foute. En daarom ook in ons swaar en ons seer en ons hartseer, kom loof en kom prys ons. En Here, waar ons uit die woord gaan lees, van ons bid en vra, dat die Here Gees daarin ook vir ons vertroosting sal bring. Help ons ook in hierdie moeilike tyd. En Here, so bid ek vir elkeen wat hier sit vandag, wat lief was vir Tannie Rensha. Hou hulle styf vas. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. So toe ek so met die gesinnetjie gesels het, het Etienne gesê, hy dink daar Johannes 11 is 'n mooi gedeelte. En ek het so drie gedeeltetjies daar, dis daar die deel van Lazarus, waar Lazarus uit die dood opstaan. En ek gaan net vir ons so drie gedeeltetjies lees, Johannes 11 vers 5 tot 7. Jesus het vir Martha en haar suster en Lazarus lief gehad. Jesus het hierdie mense lief gehad. Nadat hy gehoor het dat Lazarus siek is, het hy egter nog 2 dae nog 2 dae op die plek gebly waar hy was. Eers daarna het hy vir sy disippels gesê, kom ons gaan terug na Judea toe. Dan 17 tot 22, toe Jesus daar kom, het hy gevind dat Lazarus al 4 dae in die graf was. Betanië was naby Jerusalem, omtrent 3 kilometer, en baie van die Jode het na Martha en Maria toe gekom, om hulle oor hulle broer te troos. Toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. Martha sê toe vir Jesus, Here, as hy hier was, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat God u alles sal gee wat u van hom vra. Vers 25, toe sê Jesus vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook, en elkeen wat lewe en in my glo sal in alle ewigheid nooit sterwe. Glo jy dit? Glo jy dit? So in hierdie gedeelte sien ons dat Jesus baie lief was vir Lazarus. Hy was baie lief vir Martha en Maria. So ons kan nie sê, hierdie ding wat met Lazarus gebeur was, omdat hy iets verkeerd gedoen. Jesus was baie lief vir hulle. So Jesus was, of God was nie kwaad vir hom nie. Maar as ons hierdie deel lees, dan kan het amper lyk, asof Maria dalk so 'n bietjie kwaad is. Sy daar in die huis bly sit. Sy het nie uitgegaan toe Jesus kom nie. Selfs Martha se woorde klink so 'n bietjie verwytend. As die man net hier was, sou dit nie gebeur het nie. Hoekom het u nie genoeg omgegee nie? Waar was u, Here? Maar dan kom Jesus en hy kom sê vir haar een ding. Hy sê dit vir ons ook vandag. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterwe hy of sy ook. Glo jy dit? So die vraag is seker vandag, glo ons dit? Glo ons dat ons in alle ewigheid nooit sal sterwe nie? Glo ons dat Tannie Rensha leef? Baie keer, soos in julle geval was, die dood is skok. En ons wonder maar as die Here maar net hier was. As die Here maar net genoeg omgegee het. Ek self is een wat baie keer vinnig kwaad raak vir die Here as dinge nie gaan soos ek het wil hê nie. Waar is die Here? Het die Here saak met ons pyn? Weet hy iets van ons verlies? As ons so 'n bietjie later, as ons
So 'n bietjie aanlees in hierdie gedeelte dan kom Maria later uit die huis uit. En as Jesus sien hoe sy huil, dan huil hy saam. Later in vers 35 kry ons die kortste versie in die Bybel wat sê Jesus het gehuil. Jesus huil. Hy is hartseer saam met ons. Hy ken ons pyn. Hy is vandag ook saam met julle hartseer. So ons kan sê, maar hoe kan ons kwaad wees oor die dood? Dit gebeur met ons allemaal. Dit lê vir ons allemaal voor. Dood wag vir ons allemaal. Niemand spring dit vry nie. Die sondeval, daar aan die begin, ek denk nie is hoe Jesus het, God het wou hê nie. Maar die sondeval het daarvoor gesorg. Die gebrokenheid van hierdie wêreld kan ons op hierdie stadium nie meer keer nie. Die dood wag vir ons allemaal. Nou my en Etienne, Chris, ek weet nou nie of het by julle so ek is nie, maar ek voel die beste films wat gemaak is, is hier tussen 94 en 2000. Daarna het Hollywood het so bietjie verloor. Maar een van die flieks is Breiwaard, van William Wallace. En op een stadium in hierdie fliek, dan sê William Wallace, everyone dies, but not everyone really lives. Elkeen gaan dood, maar nie elkeen lewe regtig nie. Maar ek dink as ons hierdie deel gaan lees en die woorde mooi gaan ter harte neem, dan moet ons sê, maar ons wat in Jesus leef, ons wat volledig in hom leef, leef ook vir altyd. Elkeen van ons kan leef, voluit leef en bly leef. Want Jesus sê, elkeen wat lewe en in my glo, sal in alle ewigheid nooit sterwe nie. Glo jy dit? Nooit sterwe nie. Dalk was William Wallace verkeerd. Everyone that fully lives, keeps on living. Maar soms is ons nog steeds hartseer en teleurgesteld. Is ons kwaad. Kyk ons vas in die hier en die nou. Sien ons hierdie klein prentjie van hoe die lewe nou lyk. Hoe ons omstandighede nou voel. Want ons ken net hierdie lewe. Ons sien net hierdie spikkeltjie raak. Ons dink aan die mooie ou dae wat verby is en al die goeie dinge wat ons beleef het. Ons sien die mooie foto's. En ons vergeet dat die heel beste nog voor lê. Dat die heel beste nog op pad is. Dat die beste altyd voor ons lê. Vir elkeen wat in Jesus glo, is die beste nog op pad. En vir Tannie Rensha, het die beste aangebreek. Geen pyn en smart en hartseer. Maar vir ons wat agterbly, vir ons is die beste nog op pad. So as ons na hierdie lewe dalk kyk as 'n tydlyn, dan is hierdie lewe van ons, hierdie 80, 90, 100, as jy nou gelukkig is, 120 jaar, dan sit 'n klein spikkeltjie op 'n aaneenlopende lyn. Skool het ons hulle maar so getrek met 'n pyltjie. As jy sê, hierdie lewe is 'n spikkeltjie, en daar is dalk 'n lyn wat tot in Pretoria loop, dan gaan jy sê, maar daar, dis nogal 'n lang lyn. Maar die ewigheid is langer as dit. Het strek voorbij die maan en die sterre en die son en alles. Aanhoudende lyn. Ek is lief al voor om die ou verhaalkie, baie bekende, jy het hom seker al 1000 keer gehoor, maar ek gaan hom alweer vertel. Om net so ietsie konkreet te maak van hoe lang die ewigheid is. Ek vermoed ek die story die eerste keer in Heidi gehoor. En een sienkie wat by die ou oom gekom het en gevra het, hoe lang is die ewigheid? En die ouwe moet gesê, die ewigheid is amper soos die volgende scenario. As jy hierdie groot berg sien, een massieve berg, en het ek die story so bykie verander, sê nou, dis een ysterberg, een stainless steel berg, die grootste berg wat jy al in jou lewe gesien het. Groter as Mount Everest, 8 kilometer, hoër as dit.
van die sterkste staal wat jy kan dink. En elke 1000 jaar kom daar 'n voeltjie verby gevlieg, klein suisietjie, en hy sluip sy bekkie skerp teen hierdie berg. Nou as dit elke 1000 jaar gebeur, dan sou van Jesus se tyd tot nou sou al so 2 voeltjies verby gekom. En hy sê as daai berg die dag heeltemal weggesluip is deur daai voeltjie, as daar niks oorbly nie, dan is die eerste sekonde van die ewigheid verby. Dalk kyk ons partykeer in hierdie lewe vas. Ons wonder maar is God goed. En ons vergeet partykeer van die ewigheid wat voor lê. Jesus wat sê in alle ewigheid sê jy nooit sterwe nie. Vir Tannie Rentsja gaan ons weer sien. Die liefde hou nie op nie. En as mens dink in die ewigheid wat so lank is, dan besef mens hoekom is liefde belangrik, want om so lank saam met mense te wees, en dan is nie liefde nie. Dis wat hel is. Plek sonder liefde is hel. Met Tannie Rentsja se liefde wat sy ook gewys het, weet ons waar sy is. Weet ons, ons gaan haar weer sien. Toch wonder ons, maar kon God dit nie maar gekeer het nie. Hoekom laat hy hierdie dinge toe? As ons in die Bybel gaan lees, dan sien ons die Bybel sê God is liefde. Nie God betoon so nou en dan liefde. Nie God wys so nou en dan nie. In sy wese is sy liefde. En God wil vir ons die beste. God wat die groter prentjie raak sien. Hy kry ons jammer. Hy huil saam met ons. Saam met ons huil hy. Maar vandag lag hy saam met Tannie Rentsja. Stap hulle in die mooiste tuin ooit. Die mooiste plek. In sy volle teenwoordigheid. God het medelee met ons hartseer en pyn. Want hy ken ons omstandighede. Hy huil self by die graf van 'n vriend. En as ons dan sê, maar hierdie lewe is baie keer so onregverdig. En mens gaan kyk na Jesus se lewe. Hy wat sonder sonde was, hy wat niks verkeerd gedoen het nie. Hy wat op die wreedse manier aan die kruis vasgespijker is. Hy wat sonder sonde was, wat die straf vir die sonde betaal het, die dood. Hy wat die dood gesterf het, was nie sy eie dood wat hy gesterf het nie. Maar my dood, jou dood, Tannie Rentsja se dood. En daarom kan hy sê, ek is die opstanding en die lewe. Dood is dood. Want Jesus het vir ons die lewe gebring. God is liefde. En hy sal by julle wees. Hy sien die groter prentjie raak, die een wat ons nie sien. Ons kyk nog in 'n dowwe spieël, ons sien 'n raaiselagtige beeld, ons weet nie alles nie, maar God weet. En vandag weet Tannie Rentsja ook. En ek vermoed, met daai kennis, as mens ook gaan lees wat Paulus sê daar in 1 Korintiërs 13, dan sê hy, die liefde sal vir altyd bly. As mens hierdie, baie keer in die imago werk wat ek doen, so ons praat van die leefwerelde in ons kop as woonbuurte. Een huiswoonbuurte, natuurwoonbuurte, plantwoonbuurt, kinderswoonbuurte, kleinkinderswoonbuurte, godswoonbuurte. Party woonbuurte wat ons graag vir mense gaan wys as ons hulle dadelik ontmoet. Ander wat ons toehou, wat ons agter slot en grendel toesluit, wat ons vir niemand wys. Maar as al hierdie leefwerelde tot op die grond afgebrand word, dan is die 'n paar dingetjies wat oorbly.
paar dingetjies van goud wat nooit vergaan nie. En dis die liefde. Paulus sê duidelik, die liefde vergaan nooit nie. Soos dit alles is wat bly, as die liefde alles wat oorbly. Vermoed ek as Tannie Rensha dalk vandag hier kon wees, dalk vir julle laaste boodskap kan kom gee. Het sal het dalk wees, maar wees lief vir mekaar. Gee om vir mekaar. Sorg vir mekaar. Leef voluit. Want julle gaan verder leef. En sorg dalk vir my plantjies, dink ek, sal sy dalk sê. Mag die Here julle werklik vashou. Mag jy hulle vertroos. Mag jy hulle sy liefde ervaar. Mag jy hulle, mag Tannie Rensha ook voortleef in julle gedagtes en mooi dinge. Mooie herinneringe. Mag jy hulle weet, ons gaan alwees. Kom ons bid. Heere ons liefdevolle hemelse Vader. Heere, dankie dat jy die opstanding en die lewe is. Dankie dat ons wat in die glo in alle ewigheid nooit sal sterf. Dankie dat jy saam met ons gaan. Dankie vir die lewe van Tannie Rensha. Amen. Ons gaan dan nou ook 'n laaste lied luister.
Mag daar ook vir julle genade en vrede en oorvloed wees. En mag julle die groot vertroostende werk van die Heilige Gees nou meer as ooit ervaar. Amen. Dan het die gesin gevra dat ek ook net 'n paar bedankings sal doen. Baie dankie aan Martens, oom Andre, julle, dankie vir julle vir die groot werk wat julle ook doen. En dankie ook vir wat is Chandray se boekmerk? Chandray. Vir die boekmerke, baie dankie daarvoor. Dankie aan die kerk vir behulpsaamheid, eet goed en die drinkgoeders, die tannies daar in die kombuis. Dankie Jaco vir die slideshows en al die goeders wat jy ook gedoen het vir die musiek en die wolmraanse vir al die soetgoeders. Ouks vir die lekker eetgoed wat ons ook hierna gaan geniet en dankie vir die familie en vriende wat gekom het. Julle ondersteuning, julle boodskappe, julle bystand word opreg waardeer. Dan gaan ons ook 'n laaste eer betoon hê waar ons ook 'n laaste afskeid het. Dalk nie 'n afskeid nie, en tot weersiens. Gaan ek hier naby familie vra om eerste te gaan, en daar, oom Andre is daar oor, daar is die takkies, die die wat nou nie rose kry nie, kan van daai spekboomtakkies, kan julle daar neersit. Daar is.